Goedemorgen, dit is vandaag donderdag 13 juni. Ons het vandaag vir julle een lekker program. In ons onderhoud gaan Ogeto Kruik gesels met meneer Frederico Links. Hij gaan vir ons alles vertel oor spionasie. Dat ek en Henriette gaan ook gesels oor al ons nuus voorblaaie vandag natuurlijk weer op die voorblad. Ernemibie. En dan een ander groot krisis in ons land, hepatitis E. Geniet. And African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer decoder, smart LNB, and 1 month's DSTV Premium, Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Goedemorgen, ek verwelkom vir Henriette Lamprecht, ons gesondheidsjournalist. Ons gaan gesels oor die voorblaaie van vandag. Morgen Francis, morgen kijkers. Goed, op ons voorblad van ons Duitse sisterskoerant, Allgemeine Zeitung, is die hofsaak van die staatsanklaar Jaco Kennedy, dit is hulle leiberig. Dan is daar onderzoek oor Langer Heinrich, of hulle dal kan benadeem daar ontgin. Henriette, noem ek een sanse voorblad? Ja, ons het vir hepatitis E gevalle, uitbreking wat nou landwijd voed, en dan het ons ook een story op die Namibian Sun oor toelaas vir hooggeplaaste politiebeamtes, wat nou vanaf 1 augustus as kostebesparende materiaal opgehef gaan word. Dis nie bekend waarvoor hierdie toelaas is of hoeveel dit is nie. Republikeinse voorblad, Henriette? Ja, wat ek dan genoem het, die uitbreking van hepatitis E, dit woed nou al sedert December 2017. En tot op 2 juni was daar 5309 gevalle landwijd aangemeld en 45 mense wat dood is aan die siekte. Die goeie nuus is dat die afgelope 2 weke het die gevalle afgeneem, so ons hoop dit word binnenkort opgeslaan. Ja, ek sien ook die situasie met swanger vrouwe. Ja, uit die 45 persone wat dood is aan die siekte was 20 swanger vrouwe, so hulle is een hoë risikogroep. So, goed, ons kyk dan hierna na onderhoud met meneer Frederico Links van IPPR. Hy en Ogeto Kruik gaan gesels. Ons land, ons taal. Goeiemorgen dames en heren en ons Facebook vrienden, Republikein lesers. Welkom hier bij NMA's Atelier in Windhoek, waar het bykie kourig is. Mijn naam is Ogeto Kruik en vandaag samen met mij is meneer Frederico Links. Hij is een navorser verbonden aan IPPR, wat navorsing doen oor beleid en regering. Hij heeft nu onlangs een nieuwe verslag vrygestel met die naam van Spying on Speech. Goedemorgen Frederico, hoe gaan het vandaag? Goedemorgen Ogeto, het gaat goed. Goed. Ja. Vertel ons een beetje meer over hierdie nieuwe verslag van jou. As die opskrif sê, Spying on Speech, dat gaan oor jy weet, wat die Namibia Central Intelligence Service, en die activiteite, NCIS, en sekere activiteite wat
die wettigheid van sommige activiteiten, wat ons bevraagteken rondom die, hoe zal ik zeggen, een Afrikaanse violence. Afluistertoeristen. Ja, ja. Die afluister activiteiten en toeristen wat hulle oor die laatste dekade bezig was om te koop of gekoop het op internationale markten. En die wettigheid van die gebruik van hierdie technologie. En dan ook ten die achtergrond van gedeelte 6 van die Communications Act van 2009. Van Namibia, wat nie op die oomblik operationeel is. Hulle kan nie hierdie gedeelte van die wet gebruik. Maar as een mens kyk na sekere prosesse oor die afgelope paar jare, het die Namibiese regering daai spesifieke gedeelte van die wet, van die 2009 wet, het hulle duidelik gesê, dit is nog nie operationeel, want dit is nog nie gekazet nie. En die regulaties rondom die gedeelte is nog nie gefinaliseer nie. Daar is niks bijzonder gebeur in hierdie hoe sal ek sê, die spionasie? Ja. Spionasie. Van in Namibië. Ja. Want hierdie gedeelte is die hoe sal ek sê, die gedeelte van alle wette wat basis omskryf hoe ek sal maar sê surveillance. Ja. Hoe surveillance in Namibië moet gebeur en so voort. Uh-huh. Maar terzelfde tijd wat hulle dit doen. En ook in Verenigde Nasie processe, of Nasies processe, onder die United Nations High Human Rights Committee. Okay. Was die Namibiese regering bezig om al die technologie aan te koop? Uh-huh. Nou die vraag wat ons vra is, is dit redelik om te vermoed of om te weet om te sê dat oor die laaste dekade is al die technologie gekoop, maar nie gebruik nie. En dit gaan eers gebruik word wanneer gedeelte 6 dan in werking tree. Of is dit dat terwyl al hierdie wat die regering rondgegaan het en gesê het nee, hierdie ding het nog nie, hierdie gedeelte van die wet het nog nie in werking getree nie, so niks gebeur onder hierdie wetgewing nie, is het dat terselfdertyd met die regering rondgaan en dit sê, ja, nie net thuis nie, maar ook internationaal, is hierdie technologie echter in gebruik gewees. Aha. So dis die vraag wat ons vraag. Ja. Wat ene is meer, wat ene is, wel, die lesers, ja, gaan die verslag en besluit self. Ja, wat ene denk julle is die antwoord. Maar wat kan jy ons bykie meer sê oor die technologie? Hoe weet ons dit is gekoop? Oké, okay, so as een mens gaan na sekere van die bronne wat ek gebruik in die verslag, dan is daar, so die Britse regering, al hulle goed moet, kan een mens kry, die inligting kan een mens kry, die data en inligting kan een mens kry deur Freedom of Information Request. Uh-huh. Nou, organisaties soos Campaign Against Arms Trade, uh-huh, wat al van die 70s al, Britse uitvoere van wapentuig en hierdie soorte technologie monitor, het op hulle se website het hulle soort van updated inligting en data oor al hierdie uitvoere. So mens kan sien die lisensies, die export licenses, en sulke goed wat aangevra is en goedgekeur is en wat so soorte lisensies dit is. So daar spreadsheets. Aha, ek sien. En een mens kan die soorte data kan een mens daar sien en so aan. En in die dit is eintlik hoe ek bewus geraak het van wat aangaan, is dat ek artikel gelees het en in hierdie artikel het hulle een link gehad na een spreadsheet. En in hierdie spreadsheet het Namibia
een paar keer verskyn. Oh. Waar export licenses voor aansoek gedoen is deur Britse maatskappye of maatskappye met wat uit Brittanje ook besigheid doen. En in die spreadsheet het ons nog gesien, is Namibia en die soorte goed wat hulle aankoop. Ja. En die soorte goed wat die land dan wat uitgevoer is na Namibia toe. En in hierdie tegnologie was, dit was hierdie soort tegnologie. Tegnologie wat luister na, wat kan cellfoon, hoe sal ek sê, cellfoon syne vang. En wat dan alles wat op jou simkaart is, dan kan trek en, en die, wie ook al naar het luister of toegang het tot die data, kan dan alles zien wat op jouw simkaart aangaan. SMS'en, chats, sure. Enig iets, en luister op je oproepen en zo aan. So dat is wat, dat is een soort technologie wat mensen dan zien, kan zien uit die bronnen, uit die inlichting met die bronnen. So, wat betekent dit, wil dit nou sê dat al rede hoekom ons weet van hierdie aankope is deur die deursigtigheidswette wat in Brittanje in Europa toepaslik is. So dis nie net Brittanje meer, maar mense kry verwysings in ander gedeeltes. Nou soos ek aangegaan het en nog inligting gesoek het. En ek het hierdie ding begin in 2017. My ondersoek en soos ek aangegaan het, ek meer goed opgetel en met mense in contact getree en het ander mense my bewus gemaakt van sekere goeders. En dat ek toe in vroeg verlede jaar een reeks artikels in die Namibian gepubliceer het, The Rise of the Namibian Surveillance State. Dat was 3 artikels. En toe ek gevoel, okay, maar ek het soveel meer inlichting. En ek voel, ek wil een meer degelijke meer substantiële verslag uit het uitkry. Ja. Want ek voel, ek het te veel inlichting uitgelos en daar is te veel vraagtekens wat ek hier beantwoord het. So het voel ek ook, kom ek doen dit vir IPPR as a volwaardiger verslag. En is redelijk dik, soos jy kan sê. Ja, ja. 32 blaie. Ja. En toe voel ek, kom ek doen het in so'n formaat en dan sit al die bewysstukke daar, laat mense self sien wat die agtergrond is en wat ek voel en wat ek dink is besig om te gebeur en die vraag wat ek vraag en dan laat die publiek dan ook besluit of hulle saamstem en of weet of my die dots wat ek weer probeer connect sin maak en maar, alere goed. Wat ek oor geïnteresseerd is, kyk, die deursigtigheidswetgeving wat toepaslik is in Europa, dis mos nie wêreldwyd toepaslik nie. As ons nou iets aankoop van 'n ander bron, byvoorbeeld sê China, die inligting is nie in die publiek nie. Kom ek sê, so, weet, die inligting wat ons tot toegang het, is as gevolg van organisaties in Brittanje en Europa en in Amerika, wat al jarenlange onderzoeke aanhoudende onderzoeke instel rondom hierdie soort, die gebruik van hierdie soort technologie en die uitvoer na lande wereldwijd, vanaf hulle se lande. So die inligting is daar en hulle maak gebruik van hulle se wette, soos deursigtigheidswette en so aan, om die soort inligting te kry. So daar is 'n kultuur van interaksie met wetgewing en om seker te maak, daar is deursigtigheid rondom hierdie soort tegnologie en wapentuig oor die algemeen. So die inligting is daar. En is reg as jy uitwees, met China byvoorbeeld, wat ook een groot rolspeler in hierdie area is, in die surveillance area, is het donkerte. Ons weet nie wat die verhouding met Namibia is rondom hierdie soorte technologieën nie en rondom hierdie soorte activiteite nie. So is 'n oop vraag en
mens, ons kan speculeren. Ons kan speculeren rondom die soort dingen wat rondom Huawei bijvoorbeeld aangaan op die oomblik, internationaal. Die vraag wat rondom Huawei gevraagd wordt. En dan net, kijk naar die realiteit dat Huawei bijvoorbeeld een groot rolspeler is in Namibiese telecommunicatiesector. Mm-hmm. En dat basis die weet, dat is waarop alles vloeit op die oomblik. Op Huawei technologie en ZTE, die andere groot Chinese telecommunicatievervaardiger en verspreider. So, as een mens naar dit kijkt en je kijkt naar wat aangaan internationaal en sovoorts, en die vraag rondom Huawei voor meer dan een dekade nou al, vooral Huawei, omdat het die grootte is, dan is daar vraagtekens rondom Huawei's activiteiten en maybe in wat ze soorten verhoudingen leidt met, say bijvoorbeeld die maybe Central Intelligence Service. So daar is baie vraagtekens. En so gepraat van die NCIS, is daar deursigtigheid in terme van hulle? Weet ons wat hulle doen? Is daar oorsig? Daar is onderstel om te wees, maar dit wat daar veronderstel is om te wees, is baie swak. Uh-huh. So deel van die verslag is dat ons stel voor dat sekere dinge moet verander word. Uh-huh. En ons stel voor dat deursigtigheid versterk word, dat oorsig en oorsigmaatreëls en regulaties daar gestel word wat meer wat bijvoorbeeld die NCIS in die donkerte uitbring en meer in die lig en alles het baie beperkte soos dit is in hierdie sektor bijvoorbeeld baie beperkte publieke oorsig en publieke deursigtigheid, maar solank daar ander strukture is wat dan bemagtig is om te verseker dat die publiek of dit wat die NCIS doen is in die is nie onreëlmatig nie en is nie gevaar vir die konstitusie van Namibië nie en is nie onwettig nie. So dit is wat ons voorstel, dit is wat ons graag wil sien, want op die oomblik is dit wat daar is baie swak. En is baie beperk. So dit los ruimte vir baie dinge, onreëlmatighede om te misbruik. Gebeur. Ja, en misbruik en onreëlmatighede. En dit is mos nou wat ons probeer uitbring. Ja. Is dat daar alreeds onreëlmatighede en misbruik van hierdie tegnologieë plaasvind in Namibië. En dit is iets, ons voel, dit is iets, een belangrike vraag vir Namibiese demokrasie op die oomblik. Ja. En vooral in een verkiesingsjaar. Ja. Waar in vorige verkiesingsjare is daar sulke geskille gewees. Ja. Selfs binne SWAPO, waar hulle mekaar op beskuldig het van misbruik van die staat se surveillance capabilities om op mekaar om jy weet mekaar af te pers en af te luister en sovoorts. Dat het voor die 2014 verkiesings gebeur en ek dink ons sal dit weer sien. Nou, soos ons nou in die verkiesings ingaan. Tot November hierdie jaar. So die soorte goed is daar. Ja. So, een mens kan sien hoe dit gebruik word, hoe die in een omgeving waar daar swak deursigtigheid is en swak oorsig is, kan een mens sien hoe misbruik baie makkelijk kan wees. Ja. So, dit is die soorte goed wat sal hy moet vermy word, ja, en moet aangespreek word, en ons sal graag wil sien dat iets gebeur in hierdie ruimte. Dit is baie interessant. Maar dan kan een mens mos ook altyd net sê dat spionasie is maar iets wat in die donkerte gebeur. En miskien moet ons spioene voortgaan in die donkerte en mekaar kielie daar, soos hulle doen. Ek wonder net, hierdie deel 6 wat ons genoem het van die communicatiewet, spel dit uit op wie mag afgeluister word? Duid dit aan op wie hierdie technologie gebruik mag word? Maar het gebruik die national security, hoe sal ek sê, vaandel. So basis enig iets wat wie ook al in NCIS of in
die regering besluit, hoog genoeg met die macht om zoiets te besluit, is een national security threat. Dat kan insluit journalisten en navorsers zoals ik oppositiepolitici, alle soorten bewegings wat naar gekeken wordt als een bedreiging voor die machthebbendes en zo aan. So daar is, ons weet niet dat zat net uit in hoe die processen enzovoorts. Maar ons sê ook, die goed is niet meer van toepassing, want van 2009 tot nu het baie dinge verander. 10 jaar. Die technologie het verskriklik verander in hierdie 10 jaar. Ja. Die wet het dieselfde gebly, en die gedeelte van die wet wat nog nie in werking getreed het, is dan ook nie meer van toepassing. As gevolg van hoe vinnig die technologie aanbeweeg het van 2009 af. So, ons voel daar moet teruggegaan word naar die wetgeving, gekyk word naar hierdie gedeelte, soos het gekyk word op die oomblik naar ander gedeeltes van hierdie wet. En dan moet ons, dan wil ons vraag dat daar consultatie is rondom hierdie gedeelte van die wet, en dat, dat wat daar uitkom, meer van toepassing is in 2019 en vorentoe. En nie iets is van een voorbijgaande era nie, jy weet. Ja. Waar sekere dinge kon gebeur het sonder dat mense vrae gevra het. Mense vra al meer vrae. Mense voel al meer bedreig. En daar is een trust deficit wat ook as gevolg van hierdie soorte activiteite, wat dier hierdie soorte activiteite teweeggebring is, internationaal. So hierdie soorte goed moet, ons voel het moet ordentlik en deursigtig aangespreek word. En ons voel, as daar misbruik is, moet het tot het einde kom, tot de stop kom. Jy weet, mense moet, is mis die year of accountability. Ja. So ons voel, daar moet accountability wees rondom wat rondom gebeur. Baie dankie, Frederico. Dankie, dames en heren, daar het u dit. Dit is die nieuwe verslag wat nou uitgereik is dier IPPR, is ook beskikbaar op hulle webwerf, of gaan by Democracy House in Windhoek in die hoofstad, en jy sal ene kan kry. Lig jyself in en vorm jy eie opinie. Baie dankie dat jy saam met ons gesels het. Baie dankie, Frederico. Baie dankie, Ogeto. En ek wens julle die beste toe. Tot ziens. Tot ziens. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Vandag is Nasionale Naaimasjiendag. En is dit nie 'n wonderlike uitvinsel nie? Ek meen, onthou in die dae van wat jy alles moes met jou hand aan mekaar werk. En ek is baie bly dat daar 'n naaimasjien uitgevind is. En my ma is verskriklik lief vir klere maak en ek wil vir haar dankie sê vir al die mooie klere wat sy vir my maak. En as jy vandag ietsie wil maak, onthou vir die arme mense en die mense wat koud kry, slaan daar 'n baadjie aan mekaar en gaan gee dit vir die armes. Jy moet lekker lees vandag. Want dis ons land.